Hy is gekontrakteer by die Pumas op die oomblik, maar intussen was daar sprake gewees dat jy as konsultant by die Haie sou aansluit vir die Verenigde Rugby Kampioenskappe. Is dit iets wat nog in die pipeline is en sou die geleentheid aangegryp word, sou jy die Haie afgerig het as dit op die tafel was? Ja, ek lag eintlik in my mou. Ek het dit in die media gesien en toe het ek onderhoude gehad met die Haie. Nou lees ek vandag in die koerant JP Pietersen word die afrigter. So ja, ek het al geleer in hierdie sport van ons, die dag as jy jou hand op papier sit en jy gesels met die regte mense, dan is daar 'n geleentheid in. Jy weet, jy praat altyd met die ouetjies hier onder wat maar maak of hulle 'n plek bestuur en dan gebeur daar maar eintlik niks af van nie, maar ja, as die regte geleentheid opkom, sal elke ou uit die aard van die saak daarna kyk. Maar soos ek vir jou sê, ek is geteken tot 2029 en jy weet, dan kom maar natuurlik altyd daai ding van dit wat jy uitleef, moet jy kan bystaan ook, jy weet, en hulle sê "Live by the sword and die by the sword", jy weet, en elke keer as Unie spelers van my koop en het nog 'n kontrak oor en hy kom vra my, dan sê ek, "Moet jy 'n kontrak, jy moet dit eerbiedig." En ja, dieselfde skoen gaan vir my ook val en die kans dat ek uit my kontrak sal gaan, is bitter skraal, want ek het al vir te veel spelers gesê 'n ou moet 'n kontrak eerbiedig en ek sit nou in daai selfde bootjie. Ja, as dit voor my lê, sal 'n ou seker spyt wees, maar live by the sword and die by the sword.